Op bladzij 182 tot bladzij 185 gaan het oor tabel stoppunte. Of in Engels praat ons van tab stops. So wat het beteken is, as ek tab druk op die keyboard, dan spring die muis so eentjie. Ek het nou net gestel dat dit so swart streepie wys, gaan nou vir julle wys hoe. En gewoonlik is dit gestel by 1.27 cm. Dit is die default, in Afrikaans praat hulle van die verstek tabel stoppunt, is by 1.27 gestel. Maar wat julle nou vandag gaan doen, is julle moet verander waar daai stoppunte is. So as ek tab druk, tot waar gaan dit spring? Nou die eerste ding wat jy kies is hoe jou tabel stoppunt moet lyk, en dit is by hierdie tekenkie hierso links. So as jy dit daarop hou, jou muis daarop hou, dan wys dit byvoorbeeld left tab. As ek op dit klik, dan verander dit. Die volgende ene is die center tab, gesentreer, dan as ek weer op hom klik, is dit die right tab, as hy regs in lyn is, en as ek weer om klik met die kolletjie, is dit die desimale getalle. Dan as ek dit gestel het waar ek hom wil hê, kies ek hier op die liniaal waar ek die tabel stoppunt wil sit. So as ek dit daarso by 1 cm wil sit, dan klik ek net daar om dit by 1 cm te sit. So dis nou 'n left tab wat ek daar gesit het. As ek dit wil verander na byvoorbeeld 'n center toe, center tab, dan klik ek weer daar en dan sê net maar sit ek hom by 5. As jy jou tabel stoppunt wil wegvat, jy het 'n fout gemaak, dan klik jy op hom en jy sleep hom net van die bladsy af weg. So ek gaan net alles weer wegvat. OK. So as ek nou 'n paar ingesit het, en ek druk tab, dan spring dit na my eerste tabel stoppunt toe. So daar kan ek tik. As ek weer tab druk, dan gaan dit na die tweede tabel stoppunt toe en ek kan tik. As dit weer tab druk, dan gaan dit na daai derde ene toe en ek kan goedjies intik. By die home page is daar daai opsie om te wys die show and hide knoppie waar daar spasies is. So as ek daarop klik, gaan dit sulke pyltjies wys elke keer wat ek tab gedruk het. Om dit weg te vat, klik ek net weer op die show and hide knoppie. Dan is daar 'n ander manier hoe ek ook tabel stoppunte kan insit en ek doen dit deur op die paragraaf groep in die home tab by daai meer opsies te klik. As ek daarop klik, hieronder is daar 'n knoppie wat sê tabs. As ek klik op tabs, dan wys dit my 3 tabel stoppunte wat ek ingesit het. Ek het een ingesit by 1 cm, by 3 cm en by 5 cm. As ek klik op die 1 cm ene, dan wys dit vir my die alignment, die in lyn stelling is gesentreer. Daar kan ek dit dan ook verander na left of desimaal of right toe. 3 kan ek so verander. As ek nou ene wil bysit, dan verander ek net die sentimeters daarbo. Sê nou maar ek wil dit sit by 10.5 cm. En ek wil hê dit moet left align wees, dan moet ek klik op set sodat dit wys. As ek dit dan wil weg hê, ek het 'n fout gemaak, dan klik ek weer daarop en ek sê clear. As ek almal wil weg hê, dan sê ek sommer net clear all. By aktiwiteit 4 gaan hulle vir jou vra om leaders by te sit. In Afrikaans praat hulle van gidsstippels. Dis hierdie goeters hierso onder. So 'n leader, 'n leier, sê nou maar, ek het 'n tabel stoppunt by 5 cm. Ek tik nou sommer net daar 5 in. Ek sê set. En hy moet links wees en ek wil hê daar moet gidsstippels wees. Sien hulle daarso stippels voor dit, dan klik ek by nommer 2 en ek sê net weer set om hom te stel. Dan wil ek weer by 10 cm 1 hê, so ek klik 10. En ek hou dit by left alignment en dit moet 'n reguit streepie wees. Dan sê ek set. En dan as ek klaar is met alles, kan ek sê ok. En dan gaan julle sien dat my tabel stoppunte nou verander na 10 toe
en die leader is die stippelkies, en na 10 toe en die leader is die streepie.